o lig en verlig die duister in my. Kom o lewe en wek my uit die dood. Kom o groot geneesheer en heel my wonde. Kom vuur van goddelike liefde en verteer my sonde. Verwarm my hart met u liefde vlam. Kom my koning, kom sit op die troon van my hart en regeer my lewe, want u alleen is my koning en my Heer. Genade en vrede vir u van God wat gekom het en wat weer kom en wat elke dag in die lewe teenwoordig is. Amen. Geliefdes, vandag is ons tweede Adventssondag. Die afwagting word groot. Die koms van Jesus is op pad. Ons skriflesing is uit Matteus 2, vers 1 tot 8 en dan van vers 13 tot 16. Kom ons lees dit saam. Besoek uit die ooste. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekykers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra, waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord, in Bethlehem in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskrywe, en jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Daarna het Herodes die sterrekykers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vasgestel wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toegestuur met die woorde, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom kry, laat my weet, sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys. Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek, en kyk, die ster wat hulle sien opkom het hulle gelei, totdat dit gaan staan het bo die plek, waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan en die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien, en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het, om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Here aan 'n droom aan Josef verskyn en gesê, staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar, totdat ek vir jou sê om terug te kom. Want Herodes is van plan om die kindjie te soek en hom dood te maak. Josef het toe opgestaan en in die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte toe vertrek en daar gebly tot die dood van Herodes. So is vervul wat die Here deur 'n profeet gesê het. Uit Egipte het ek my seun geroep. En dan die gedeelte oor die kindermoord. Toe Herodes agterkom dat die sterrekykers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword. Hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem in, en in die hele omgewing laat hy al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy noukeurig by die sterrekykers uitgevra het. Ons lees net tot sover. Ons tema is, hoeveel konings is daar in my en in jou lewe? Liewe broers en susters, geliefdes van ons Here Jesus Christus, daar is oomblikke in die Bybel wat soos 'n skerp lig op ons lewens val. En Matteus 2 is een van daardie oomblikke. Dit is asof die Here 'n groot soeklig aanskakel, nie oor Bethlehem nie, maar oor ons harte. Want Matteus 2 vra 'n vraag wat dwars deur die eeue bly weer galm. 'n Vraag wat nie sag geantwoord kan word nie. Hoeveel konings is daar in my en in jou lewe? Wie regeer werklik? Wie kry die laaste sê? Wie sit op die troon van jou hart? En miskien, as ons eerlik is die antwoord nie altyd so reguit soos 'n mens sou wou wens nie. Vanoggend wil ek hê ons moet saamstap deur hierdie gedeelte. Nie net met teologiese kennis nie, maar met oop harte. En ek gaan 5 groot momente in Jesus se lewe met u deel. Jesus se geboorte, sy bediening, sy kruisiging, die eerste geloofsgemeenskap en die Christendom vandag. En deur alles laat ek een naam telkens terugklink, die naam Herodes. Want Herodes, hierdie koning, word die spieël waarin ons baie van onsself ook dalk onverwags ontdek. Herodes, die een wat ons so verafskie
word die een wat ons telkens in ons lewens weerspieël. Ek gaan ek gaan baie vra. Nie om jou te toets nie, maar omdat vrae ons laat kyk, laat voel en laat hoor. Vrae is eintlik soos 'n klippie in jou skoen. Dit laat ons nie net daar nie. En jy is heeltyd bewus daarvan, daardie ongemak is daar, totdat jy uiteindelik stop en die klippie uithaal. En vrae dwing ons om te stop en te kyk. En aan die einde, dan los ek jou met die grootste en belangrikste vraag. 'n Vraag wat jy self moet gaan antwoord, alleen voor die aangesig van God. Ten eerste, kom ons kyk na die eerste punt. Herodes, die koning, wat nie blyplek kon maak nie. Kom ons begin daar waar Matteus begin, met Herodes. Herodes, die man wat sy eie familie laat doodmaak het, uit vrees dat hulle sy troon sou bedreig. Herodes, die man wat paleise gebou het, wat blink soos son op die water, maar wie sy hart donkerder was as 'n nag sonder sterre. En toe 3 sterrekykers by sy deur aanklop en sê, waar is hy wat gebore is as koning van die Jode? Toe bewe Herodes se binneste. Sy eerste gedagte, maak hom dood. Nie, kom ons gaan kyk nie, of waar is hierdie koning van die Jode nie? Nie, wag dat ons eers hoor wat die mense sê, wie is hierdie Messias nie? En ook nie, laat ons hom vereer nie. Nee, sy eerste gedagte was wraak en moord, want niemand kan sy plek inneem nie. Niemand kan sy troon volsit nie. In sy gedagtegang sê hy waarskynlik, daar kan net een koning wees, en dit moet ek wees. En daar is die eerste konfrontasie van die evangelie. Jesus kom na 'n wêreld toe, wat vol selfaangestelde konings is. Herodes se probleem is nie dat Jesus 'n baba is nie. Herodes se probleem is dat Jesus die koning is. En eerlik, is dit nie nog maar steeds ons wêreld se probleem nie? Nie die baba Jesus nie, maar die koning Jesus. Die Jesus wat die troon ingeneem het, besluite eis, loyaliteit vra, wat vra dat ons hom as voorbeeld sal volg. In Herodes sien ons 'n mens wat bang is om beheer te verloor. En dit is ook maar soms so in ons lewens nie waar nie. Hoe klou ons nie tog vas aan besittings en posisies en mag nie? Ons eie klein troontjies wat ons in stand probeer hou. Ons eie planne wat ons ten alle koste wil beskerm. Want alhoewel ons sê, ons doen dit vir die Here, doen ons eintlik wat vir ons gerieflik is. Ons eie gewoontes, ons eie maniere, ons eie selfbelang. Dit wil vir my voorkom, Herodes leef in meer harte as wat ons wil herken. Ons soek nie vir koning Jesus op die troon van ons harte nie. Hy gaan te veel inmeng met die eie ek. En dit bring my by die tweede moment in hierdie teks. Jesus se geboorte. Hoe die mense gereageer. Die wêreld waarin Jesus gebore word, is nie 'n stalletjie vol vrede en romantiek nie. Dis dis gevaarlik, dis vuil, dis vol stof, met gedempte stemme en donker skadu's. En die vraag klink, wie het dit geglo? Hoeveel godsdienstige leiers het regtig geglo die Messias is in Bethlehem in 'n stal gebore? En die antwoord gaan die skok. 0. Geen, niemand. Hulle het al die kennis, hulle het al die skrifte, hulle het al die profesieë, maar hulle harte was toe onder slot en grendel. En wie het hulle wel geglo? 'n Paar sterrekykers, heidene, buitelanders, randfigure, mense wat nie eens die regte godsdiens beoefen het nie. Mense wat eintlik nêrens ingepas het nie. 'n Paar skaapwagters, onopgevoed, onrein, ongeag. En hoe ironies is dit nie? Die mense met die kennis, hulle mis dit. Maar die mense sonder kennis, hulle sien dit raak. Die mense met die sogenaamde regte godsdienstige verstaan, hulle verstaan dit nie. Maar die mense buite die geloofsfamilie, hulle aanvaar vir Jesus met oop arms. En Maria, hierdie jong meisie, sy dra die seun van God. Sy is uitverkies en tog word sy verneder en sleg gesê deur die mense. Sy bring die koning, die Messias in die wêreld in. En wat kry sy as beloning? Vlugtelingstatus. Ja, 2 jaar as vlugteling in 'n vreemde land. Geen familie om haar te ondersteun nie. Daar's nie vroedvroue en mense wat haar kan help en bystand bied aan hierdie nuwe jong ma nie. Net 'n jong moeder en haar man in 'n land waar hulle nie eens die taal behoorlik verstaan nie. En die ander ouers in Jerusalem, in Bethlehem, ekskuus tog, die seentjies word uit hulle arms uitgeruk en vermoor. Die huil van moeders vul die nag van vrede.
Dit is die wêreld waarin God gekies het om in te stap. Nie 'n wêreld van gemak nie. 'n Wêreld van geweld, van gebrokenheid, ontsteltenis. God kies om in 'n gevaarlike wêreld in te kom. God kies om in 'n wêreld vol Herodese in te kom. God kies om mense se pyn te deel. Die derde moment is Jesus se bediening. Die koning wat nie welkom was nie. En wanneer Jesus groot word en sy bediening begin, dan word die prentjie nie ligter nie. Vra maar, wat het sy bure in Nasaret gedink toe hy sê, God het hom gestuur? Hulle sou waarskynlik gesê het, joh, hierdie is 'n vreemde familie, sy neef Johannes eet sprinkane, en hy dink hy's 'n koning. Wat verwag jy? Wat was die reaksie van sy tuisdorp? Hy's nie welkom nie. Hulle skree stenig hom. Wat sê sy broers? Sy broers sê, kom huis toe, jy maak die familie se naam sleg. Hoeveel disippels het Jesus gehad na 3 jaar? Het jy geweet? Slegs 72. 'n hele land. En is dit nie indrukwekkend nie? Net 72 in 'n hele land. Hoeveel het hom bygestaan in sy arrestasie en hom daar verdedig? Niemand nie. Hoeveel mense het hy gesond gemaak? 'n onnoembare menigte. Hoeveel het hom bedank? Eendag net een melaatse. Hoeveel het tot sy verdediging opgestaan toe hy sterf? Ook niemand nie. Jesus spandeer 3 jaar om mense se lewens te verander, hulle aan te raak, maar op die dag toe die wêreld koning moes skree hulle kruisig hom. En dit laat 'n mens wonder, is ons regtig anders as hulle? Hoeveel keer neem mense Jesus se seëninge aan, maar nie vir Jesus nie? Hoeveel keer soek ons sy hulp, maar ons soek nie sy heerskappy nie? Hoeveel keer wil ons 'n verlosser hê, maar ons wil nie 'n koning hê nie? Die 4de moment is daarby sy kruisiging, die donkerste troonbestuiging in die geskiedenis van Jesus. Die kruisiging van Jesus is nie net 'n tragedie nie. Dit is 'n koninklike troonbestuiging, maar een wat in bloed geskryf is, nie in goud nie. Nie 'n goue kroon op sy kop nie, maar 'n doringkroon. In die strate van Jerusalem fluister mense, hy moes maar 'n skrynwerker gebly het. En die godsdienstige leiers, voor hy die tempel reinig, sê hulle, kom ons kyk, hoeveel volgelinge gaan hy hê? En na hy dit gedoen het, dan sê hulle, kom ons kyk, hoeveel volgelinge gaan hy oor hê? Hoeveel het hy verloor? Hulle behandel Jesus eintlik soos 'n politieke kandidaat, nie soos die Messias nie. Pilatus vra aan die skare, wie moet vrygelaat word? Die volk skree, Barabbas. Die raad besluit, 3 spykers, 1 kruis en 1 spies, maak dit net klaar. Ons weet vandag aan die hand van die evangelies, Jesus voorspel sy dood en sy opstanding 3 keer. Al sy disippels hoor dit, maar nie een gaan by sy graf waak nie. Hulle besef nie wat aan die gebeur is nie. Wat is die kans dat Jesus se naam 2000 jaar later nog kan bestaan? Eintlik baie min, miskien 0. Maar die wêreld vergeet een ding. Die koning wat dood gegaan het, is die koning wat opstaan. En dit bring ons by die laaste moment. Die eerste gelowiges. Hoe oorleef 'n beweging wat in 'n stal begin en in 'n kruis eindig? Die Jode sê, sy liggaam is gesteel, maar hulle dink alles is 'n storie. Maar Handelinge sê iets anders. Hulle sê, 'n groot aantal priesters het gelowig geword. Priesters, mense wat hulle lewe lank offers gebring het. Nou aanbid hulle die lam. Gamaliel, 'n lid van die raad sê, laat hulle. As dit mensewerk is, sal dit sterf. As dit God se werk is, kan niemand dit keer nie. En weet jy, hy was reg, want die kerk groei, die vuur van die evangelie versprei. Duisende glo, geloofsgemeenskappe vorm, harte verander, lewens word nuut. Dit word die grootste beweging in die geskiedenis van die mensdom. En dit alles begin met 'n babatjie in 'n stal. En 'n koning wat verneder is en wat nederig genoeg was om die kruis te kies. En nou is my vraag, wie is die koning in jou lewe? Wat gaan jy met hom maak? Die Christendom vandag, hoe kan dit wees dat ons dit steeds in stand hou? Voltaire sê reeds daar in die 17de eeu, in 100 jaar sal die Bybel en die Christendom uitsterf. En dan sterf Voltaire, maar die kerk leef voort. Nietzsche, 'n Duitse filosoof, sê, God is dood,
En dan sterf Nietzsche, maar die kerk leef voort. Kommunisme beskryf die geloof as 'n versameling fanatiese legendes sonder enige wetenskaplike basis. En weet jy, kommunisme val en die kerk leef voort. Vandag, geliefdes, is ons meer as 2 miljard Christene. En hoe verduidelik 'n mens dit? Nie deur Jesus se wêreldse invloed nie, want dit was min. Nie deur sy getrouheid van sy disippels nie, want dit was maar swak. Nie deur die kerk se mag nie, want dit was onbekend. Nie deur menslike prestasie nie, want dit was gebrekkig. Daar is net een moontlike verduideliking. God het nooit sy mense gelos nie. Hy het gekom, hy het gesterf, hy het opgestaan, hy het sy gees gestuur. Hy woon by ons en hy sal weer kom. Waarom? Omdat hy jou liefhet en omdat hy my liefhet. Omdat hy nie kan ophou om sy mense te soek nie. Selfs wanneer hulle hom vergeet. En dis waaroor Advent gaan. Advent beteken God kom na ons toe. Ons sê so maklik, ons wag vir Jesus. Maar Advent beteken nie, ons wag vir God nie. Advent beteken, God kom na ons toe. Dit is die hartklop van die evangelie. Nie dat ons na hom toe opklim nie, maar dat hy na ons toe neerdal. Hy klim in ons wêreld in ons talle, in ons gebrokenheid. Hy klim in ons vrese in, hy klim in ons Herodes harte in. Hy kom oor en oor, elke jaar, elke dag, elke oomblik, wanneer ons hom roep. En daarom sê ons nie net, kom Here Jesus nie. Ons sê dankie dat hy reeds hier is. En nou terug na Herodes, en hy het een ding het hy reg gehad. Daar kan net een koning wees, nie 2 nie, nie 5 nie, nie 2 hande vol nie. Nie ek nie, net Jesus. En nie my wil nie, maar sy wil. Nie my gemaak nie, maar sy roeping. Die troon het plek vir net een. En nou kom die vraag, wat nie deur 'n prediker of deur enige iemand anders in die kerk geantwoord kan word nie, nie deur tradisie nie, maar net deur jou. Jy wat vandag hier luister, jy voor God. Wie sit op die troon van jou hart? Is dit Jesus? Of is dit jouself? Is dit dalk jou gewoontes, jou gemak, jou tradisies, jou eie mini-Herodese koninkryk, wat jy so lief het? Is Kersfees vir my koning se koms, of is dit net 'n mooi seisoen vol liggies en musiek en geskenke en sentimente? Daar is net een koning, en hy kom weer hierdie Kersfees. Nie in 'n stal nie, maar in 'n hart, jou hart en my hart. Laat ons leef, sodat almal kan sien, in my huis en in my lewe en in my hart, hier is daar net een koning. Amen. Kom ons bid saam. Here God, dankie vir die seun Jesus Christus, ons Messias en ons verlosser. Vergewe ons, Here, vir die talle kere wat ons osself op u troon wil plaas. Vergewe ons vir al die kere wat ons dink die wêreld draai net om ons. Help ons, o Heer, om in hierdie adventstyd ons oog op u te hou, dat ons u die eer as koning in ons lewens sal gee. Neem dit weg wat skeiding tussen u en ons maak, en help ons om die knie te buig voor u elke dag in ons lewens. Help ons om u te vereer in al ons doen en late. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Al is Christus 1000 maal in Bethlehem gebore, maar nog nie in jou hart nie, is dit vir jou 'n nuttelose gebeurtenis. Mag die lied van God die Vader weer klink in elke hart van vlees. Mag die liefde van sy seun skyn deur elke hart wat hoor. Mag sy genade ewig leef binne die woning van sy Heilige Gees en mag julle blydskap glinster deur elke lewensjaar. Amen.